Goeiemôre en baie welkom hier op 'n Vrydagoggend en ek hoop jy gaan 'n goeie en 'n lekker naweek hê, nog so 'n stukkie van die skoolvakansie nog met ons. Nou ek gaan vandag vir ons lees Psalm 10 wat handel oor God se regverdigheid. Hoor wat sê hy hier in Psalm 10 vers 10. Die hulpelose is oorrompel en stort ineen. Hy val onder die aanslag van die kwaadwilliges. Hy wat kwaad doen, sê vir homself: God het vergeet. Hy kyk tog nie en sal dit nooit raak sien nie. Het jy ook al gevoel dat God het bietjie te veel geduld met, kom ons sê, sonde, of te veel geduld met ongeregtigheid of korrupsie? En dis wat Dawid hier gevoel het. Hy sê, daar's mense wat kwaad doen en hulle dink God sal nooit hulle straf nie. Hy dink God sien dit nie eers meer raak nie. En nou vra Dawid, hy sê, Here, daar's hulpelose mense wat swaar kry in ons land. En dan is daar onregverdige mense wat hulle uitbuit. En hy sê, Here, gaan U nooit iets daaromtrent doen nie? En dan sien jy as jy die Psalm klaar lees dat God is regverdig. Hy sal regverdig oordeel. En dit wat ons doen, ons sal die loon daarvan eendag ontvang. En Dawid sê, dankie dat U so regverdig is. Kom ons bid dit saam. Here, in ons land wil ons bid vir U regverdigheid. Sien die hulpelose en sien die een wat kwaad doen. Dankie vir U regverdigheid in Jesus naam. Amen. Goed gaan en ons sien mekaar weer môre. Totsiens.